Het was veel gouden bikkie, stick figures, angels above me op die ukulele. Nou, voor hom het ons twee drukke nodig. Die G, dit was jou driehoekie druk. En die D met een plat vinger en een pinkie. Goed, nou kom ons oefen net so'n bietjie om 'n klankie mooi uit te kry. Hoe maak ons nou weer 'n G, die driehoekie? Ek sit altyd eers in my middelvinger neer, eerste snaar. Skip a string, one in between. Kom ons doen dit gou weer. Middelvinger eerste snaar, skip a string, one in between. Dis jou G. En die ritme in Angels Above Me is down, up, slap, down, up, slap. Angels above me, sing that they love me, oh Lord. Nou kom ek wys vir jou likeie D. Ons het 'n C gehad op die derde fret. Nou wat ons gaan doen vir die D is, ons skuif hierdie pinkie na die kolletjie toe, 5. En hierdie vinger maak vir my al die snare plat. So vir die D, kom ons sit hierdie vinger plat op al die snare en met hard genoeg druk dat jy almal mooi kan hoor en die pinkie kom by op die 5de fret. En ons gaan dubbel soveel D's hê voordat ons weer terug gaan na die G toe. Yes, ready, in 1, 2, 3, 4, change, D, 2, 3, 4, en weer om, want ons dubbel om, 1, 2, 3, 4, en terug na die G toe, 2, 3, 4, angels above me, sing that they love me, oh Lord. Kom ons speel om gou-gou saam. So 4 van elk G na D, dan weer die D en terug na G. 1 2 ready in. 1 2 3 4 change. 1 2 3 4 bly daar. 1 2 3 4 terug na D. Sien dit nog een keer, ons sing bietjie saam. Angels above me, they sing. Trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. Daar sê jy, so jy strampe toon, down, up, slap, en jy speel nie op die beat nie, jy gaan sê, 1, down, up, slap, so dit is 1, 2, 3, 4, daar sê jy maas, geniet om.